Dis tyd vir Wiele Vroomsdag wat ons natuurlik lekker karre gesels en ons gesels onder andere 'n nuwe pad wat gebou word en dan ook karre wat interessante dierename is. En vandag begin ek met motoriste in die Weskaap wat kan uitsien na 'n nuwe pad. Is so aan. So die eerste Sky Circle wat hierdie week met konstruksie begin. So dis die bouterrein is by die kruising van Gowan Bekkie Rylaan, die M9 en Jan Smitsweg, die M17 in Lansdowne, Kaapstad. So kontrakteurs het reeds in Junie 2022 hieraan begin werk en tot op hede is al die oprit al gebou, maar nou word daar fisies aan die sirkel in die lug gebou. So ek kan nie wag om te sien hoe dit gelyk nie. So die stad Kaapstad beplan om 'n Sky Circle binne die volgende 18 maande te voltooi. En die sirkel van hierdie konstruksie van hierdie sirkel is die tweede fase van implementering van die My City busnetwerk wat belangrik natuurlike skakel is vir busstasies tussen Khayelitsha, Mitchells Plain en ander behoeftige areas. Ander padverbruikers gaan ook voordeel trek uit hierdie sirkel, omdat die vloei van verkeer drasties beter sal wees en daar gaan bane gemaak word vir voetgangers en fietsryers. En ek weet gereeld praat die fietsryers ook, hulle is ook meer bane in Suid-Afrika, hoe kan ons bydra? Ons weet in die Kaap sukkel hulle regtig met verkeer. So hierdie is dan 'n baie goeie nuus daarvoor. Ag, dit is wonderlik, weet jy, en ons het sulke goeie padingenieurs en breine in Suid-Afrika wat hierdie goeders kan doen. Ek is so bly. Dit wys jou, nê, Weskaap se bestuur is baie goed en as die geld in die regte kanale ingaan, kyk net hoe goed lyk die vooruitgaan. Dan lyk die pad vorentoe. Soos 'n nie soos 'n sirkel nie, maar soos 'n opwaartse kurwe, nê? So dan is daar ook interessante motors met dierename. Ja, so omdat ons vanoggend oor die bewaring van die Afrika Pikkewyn gesels het, gaan ons nou kyk na karre wat vernoem is na ongewone diere. So, die Volkswagen Golf is baie ikonies, maar het jy geweet in Noord-Amerika was dit die rabbit genoem, die haas, seker omdat hy so haastig kan wees. En in Mexico was dit ook soms die Caribe genoem, wat beteken piranha. Nou die Hyundai Pony wat in 1975 vrygestel is, was Suid-Korea se eerste massa-vervaardigde voertuig wat uitgevoer is en hulle het hom die Pony genoem. En dan die legendariese Fiat Panda is volgens Fiat nie vernoem na die pandabeer nie, maar eintlik na die Romeinse godin M-Panda. Maar toe het almal begin verwys daarna as die Fiat Panda. Maar ek moet sê, as ek na hom kyk, is hy vir my so cute soos 'n pandaatjie. Ja, meer soos 'n panda as wat die Romeinse godin of die, ek stem saam. Dit pas meer soos by die dier as Sies tog maar ek is bly ek is nie die man nie, want ek weet nie of hy die kar daar gaan uitkry uit daai watertjie uit nie, hoor. Hy het maar die koekie wielietjies in daai kar nog steeds. Ja nee, sterkte aan hom.